stukkies bak. Klein stukkies vis en dit gaan my terugdink aan die dae in Spanje waar jy heerlik terugsit en lekker tapas kan eet. Hier het ek net 2 eiers in. Ek het die eiers geklits. Geen sout, geen peper, jy sit niks daarin nie. Ek het geel sterk geneem en dit in klein basis 2 bytstukkies gevat en dit opgesny. Ek het al die grate uitgehaal. En dan gaan ek alles nou net in hierdie eier ingooi. Gewone self-rising flour, soveel soos wat jy dink nodig gaan wees om die vis te bedek. En al wat ons gaan doen is, ons gaan sout neem. Jy kan maar redelijk baie sout gooi. Vis kort altyd lekker baie sout. Sout. Vers grove peper. Gewone fish spice. En zel, jy gooi te veel? Nee, en zel, gooi nie te veel nie. Jy kan hom maar gooi. En dan paprika. Kyk net, daar is sexy rooi kleur. Dit laat my net terugverlang na Spanje toe. Ek is jammer. Vat net, bedek al die vis met die eier. Dan gaat ons. Dit sak het net al in. Geem so nou so skit, om hy meer los te kry. Werk altyd kloksgewys. Dan weet jy waar jy begin en jy weet waar jy eindig. Ons gaan nie die vis vir lang braai nie. Ons gaan een ronde doen. Dit is lekker, want party mense gaan nou nie hou van hierdie mosselige storie nie. Dan vat jy die tang. Maar ek vind dat met jou hande te werk is net soveel beter. Rol dit goed in die meel, lekker rol. So breng nou so 3 minuut hier in. Lig gou eers 'n stukkie op, nog nie heeltemal nie. Met so ligte karamel kleur. Nee, jy wil hom lekker donkerder hê. En met vis is, jy wil hom basies 3/4 gaar hê tot hoë en dan wil jy hom omdraai in 'n baie kort tyd aan die ander kant sit. Jy wil hom nie nou omdraai en weer omdraai en weer omdraai nie, want jy gaan heeltemal al sy krummels en alles verloor. Dis mooi bruin. Raak hy ferm. Dis ek dat jy 'n duik kan indruk nie, dan weet jy of dit is reg. Kom ons haal hulle uit. Dit is klein stukkies, hulle hoef nie te lang te gaan nie. Jy wil ook nie te lang insit nie, want dan is die vis te droog. Dis maar net so, die vis is klaar. Gaan net lekker in 'n bak insit, laat elkeen homself kan help. Pak ons alles netjies in 'n ry. En lekker olyfolie oor, drizzel as jy wil, en kan petersilie ook oorgooi om dit mooi te laat lyk. Jy kan doen dit wil net wat jy wil. Ek gaan plain Jane gaan. Net vis. Seelemoen. En dan. Ja. Net hier en daar tomaat hier verkleur. En ons niks lekker as die klein soet Spaanse tomaat. En dis dit. Heerlijke gebakte vis. En altyd onthou een heerlijke vars tatersaus by. Dankie dat julle weer eens gekyk het en asseblief subscribe Facebook, YouTube. Sien julle weer. Lekker dag.